Goeienavond en baie welkom by die regstreekse uitsending van Winslyn. In 'n gewone jaar, sonder die uitbreek van 'n wêreldwye pandemie, inperkings of ongekende plundering van besighede, haal slegs 50% van beginnerondernemings wêreldwyd die eerste 5 jaar merk. Maar nuwe navorsing uit die Verenigde State van Amerika toon 70% van besighede wat mentorskap ontvang, oorleef die gevare van die eerste 5 jaar. In lande soos Marokko en Tunesië maak meer as die helfte van besighede op mentorskapverhoudinge staat. In Suid-Afrika maak slegs 34% van besighede daarvan gebruik. So, hoe kan ons meer entrepreneurs toerus om van goeie mentorskap gebruik te maak? Wel, 'n goeie punt is by die beginner-entrepreneurs, by die kinders en jong mense vir wie die toekoms met geleenthede wink. Ons moet die regte fondamente help bou, dis wat beginner-ondernemings gaan help om verby die eerste 5 jaar te kom. Dis ook wat 'n floreerende Suid-Afrika sal kweek. Volgens talle kenners reg oor die wêreld is een van die beste maniere om kinders opgewonde oor entrepreneurskap te maak om 'n kompetisie-element daaraan te koppel. Sanderien van der Walt, bestuurder van Afriforum se sakenetwerk, is in die Winslyn ateljee om meer oor hierdie onderwerp en ook die tipiese besigheidsbytjies en entrepreneur van die jaar kompetisie wat hulle aanbied te vertel. Sanderien, baie welkom by Winslyn. Dankie, Devan. Ons praat oor entrepreneurskap vir kinders. Ek onthou 20 jaar terug toe ek op skool was, was dit ook heeltyd 'n debat. Afriforum sê dit is belangrik om vir kinders entrepreneurskap te leer. En toe gaan skep julle ook 'n kompetisie. Vertel ons meer daarvan. Ja, ons het die besigheidsbytjie kompetisie so 3 jaar terug begin. Dit het eintlik juis uit die entrepreneur van die jaar kompetisie uitgespruit. En dis vir ons baie belangrik om kinders se entrepreneursiese vaardighede te ontwikkel en te ontgin sodat hulle ook eendag hulle voete daar buite kan vind in 'n wêreld waar mens nie noodwendig kan gaan studeer nie. En selfs al gaan studeer jy, dat jy nie noodwendig kanse gaan kry om in daai loopbaan te staan nie. So dan jy altyd entrepreneursiese vaardighede om op terug te val. So in basiese terme, hoe presies werk 'n besigheidsbytjies? Goed, besigheidsbytjies het hierdie jaar 4 kategorieë. Ons elke jaar so stelselmatig maar uitgebrei. En ons 4 kategorieë vir graad 1 tot graad 3, graad 4 tot graad 7, graad 8 en 9 en dan van graad 10 tot graad 12. So daar's regtig ietsie vir almal en dis alles aanlyn. So mense hoef nie eers te bekommer oor kieme wat op buite is of so iets nie. Alles is aanlyn en die kompetisie sluit so die einde van Oktober. En ja, dis regtig baie maklik en ons lekker pryse ook om te wen. As ek dink, as ek dis maklik om 'n potensieel of 'n toekomstige springbok te identifiseer, want kinders gaan soort van deur hoërskool rugby, dan Kruivenweek, dan provinsiale rugby en dan sien jy wel hierdie ouetjie het of daarmee het potensiaal. Hoe werk dit? Dink jy deur hierdie tipe kompetisies is dit moontlik om een goeie entrepreneur van 'n minder goeie entrepreneur te identifiseer? Is dit 'n goeie platform om dit te doen? Ek dink kinders is natuurlike probleemoplossers en entrepreneurs is mos probleemoplossers. Hulle sien 'n probleem daar buite en hulle los hom op. En so enige kind het daai gedeelte, maar dan as jy deursettingsvermoë daarby het, dan weet jy jy het 'n wenner daarby. Maar daarby gesê, enige iemand kan werk aan daai tipe vaardigheid. So enige iemand kan werk aan sy entrepreneursiese vaardigheid dan ook. So as jy 'n entrepreneur wil wees, het jy iets om op terug. Ja, dan kan jy daaraan werk. So ek sê dit nou, maar ouers kan waarskynlik die goeie en die slegte gedeelte is van hierdie tipe kompetisies, want hoe keer jy hulle dat dit eintlik maar nie net die ouers se idees wat nou na vore kom en die kind is eintlik net die implementeerder van die idee nie. Waar speel die ouer nou die rol met die kind of waar is die ideale plek vir daai verhouding om te gebeur? Goed, ek dink dis baie belangrik vir ouers om betrokke te wees. Dit is een van die belangrikste elemente van ouerskap eintlik om so betrokke te wees by jou kind, maar daar is 'n fyn lyn. En ouers moet altyd vir hulle self afvra, is hulle besig om te ondersteun of is hulle besig om iets self te doen? As jy agterkom, jy is besig om iets self te doen, jou kind is nie betrokke nie, dan moet jy dit eerder dan moet jy self weer afvra waarmee jy besig. So vra jouself af en ommoedig jou kind eerder aan as wat jy iets gaan doen sodat en dit vir die kind doen. Doen dit eerder dan saam met jou kind. En
vra hom uit en vra hom vra oor dit wat hy oor sy projek. Maar die kompetisie is wel so opgestel dat ons kan sien of die kind dit gedoen het of die ouer dit gedoen het. So, kom ons gaan na Entrepreneur van die Jaar kompetisie. Dit bestaan al ook vir 'n hele paar jaar. Hoe presies werk hierdie kompetisie vir hierdie jaar? Goed, hierdie jaar, die enigste verskil van vorige jare is eintlik dat daar nou twee kategorieë is. Die een kategorie is vir besighede wat tussen 1 en 7 jaar handel dryf en dan besighede wat langer as 7 jaar al handel dryf. En dan is daar baie oulike element wat ons ingewerk het hierdie jaar is werkswinkels. Daar's vaardighede wat entrepreneurs geïdentifiseer het as leemtes wat hulle ervaar. Dit is nie noodwendig almal dieselfde leemtes nie, maar daar's vier werkswinkels wat ons dan nou ook aanbied. En dan wat hulle dan nou kan deelneem aan en hulle self 'n bietjie opskerp en dan aan die einde tel dit dan nou ook vir jou portefeulje as jy nou van hierdie werkswinkels bygewoon het sodat ons kan sien jy wil graag aan jou werk. Dis tog iets ook wat entrepreneurs moet doen. Ek hou van die idee van die werkswinkels. Watter tipe onderwerpe bespreek julle? Goed, onderwerpe soos sosiale media en finansies vir kleinsake eienaars. So belangrik om al doen iemand anders dit dalk vir jou om nog steeds betrokke te wees daarbey om te sien wat hulle ja, hoe werk jou finansies. En dan ook leierskap en dis baie belangrik vir jy as eienaar is tog 'n leier en jy bied vir ander mense werk. So ja, dis baie belangrik. En dan ook die basiese beginsels van entrepreneurskap, die 5 pilare. Ons het nou al 'n paar van julle wenners ook op die program gehad. Ek dink nou net aan Magies Vol Liefde. Hoe staan sekere van die entrepreneurs vir jou uit? Kan julle al van die begin af van die proses sien, hierdie persoon het 'n wenkonsep en 'n wenbesigheid. Wat sien julle in daai entrepreneurs wat vir julle dikwels uitstaan? Meeste van die tyd is hulle passievol. Dit gaan partykeer nie so erg oor die produk wat hulle het nie. Dit gaan meer oor die passie wat hulle het vir dit wat hulle doen. En hoe opgewonde hulle kan raak oor iets. As ek dink aan Marita, dan dink ek aan iemand wat net haar hart en haar siel in haar besigheid sit. En dit is gewoonlik wat 'n besigheid dan en 'n entrepreneur maak. Vir 'n kyker wat al buite is wat sê of ek wil vir die besigheidsbytjies inskryf of kom spot by die entrepreneur van die jaar, wat is jou advies vir hulle? Doen dit. Moenie huiwer nie, doen dit. Sonderin, dankie vir jou tyd. Ek is 'n beoordelaar hierdie jaar, so ek sien baie uit vir die besigheidsidees wat opkom. Julle doen ongelooflike werk. Dankie hoor. Baie dankie. Die Entrepreneur van die Jaar kompetisie is oop vir inskrywings tot 31 Augustus en jy kan die aanlyn aansoekvorm by afriforumsakenetwerk.co.za kry. En indien jou kind, jou niggie of kleinboete oulike besigheidsidee het, het jy tyd tot 5 Oktober om vir die besigheidsbytjies kompetisie ook in te skryf. In 2016 het Suid-Afrika se oudste aandelebeurs, die JSE, vir die eerste keer 'n mededinger getiteld ZARX gekry. 2021 sal in die geskiedenisboeke opgeskryf staan as die eerste jaar waarin enige maatskappy primêr op die derde beurs FOAX noteer en sekondêr op Suid-Afrika se vierde beurs die A2X. Wat beteken hierdie gebeurtenis en hoekom moet jy daarvan weet? Ons neem 'n kort advertensie breek en vertel jou net hierna. Bly waar jy is.